Goeienaand my boeta en sissa, wees gegroet in die wonderlike naam van Jesus op hierdie geseënde Dinsdag aand en baie dankie vir die voorreg wat ek het om hierdie dag saam met julle te kan afsluit met 'n gebed. Ek glo julle het 'n goeie dag gehad en kon alles doen wat julle moes doen. Kom ons bid saam. Vader, ek kom na U toe in die lieflike naam van Jesus vanaand. Liewe Here, baie baie dankie dat U vir ons met nog 'n dag geseën het. Vader, vir alles wat ons uit U hand uit ontvang het. Liewe Here, vir al die voorsiening en die leiding, loof en prys ons U. Dankie, liewe Vader, dat U vir ons veilig gehou het. Dankie, liewe Here, dat U ons vul met wysheid en met insig om elke dag te kan vat soos wat hy kom. Liewe Here, ek bid vanaand vir my boetie en sissa wat moet werk. Ek bid dat U hulle sal vul met sterkte. Ek bid, liewe Here, dat hulle goeie moed sal hê, positiwiteit vir vanaand se skof, en ek bid in Jesus Christus naam dat U asseblief vir elke een van hulle, liewe Here, sal versterk daar waar hulle werk. En ek bid vir 'n seën oor hulle hande werk, 'n seën oor hulle vermoë, 'n seën oor hulle toekoms in Jesus Christus naam. Vader, vir my boetie en sissa wat kan gaan slaap vanaand, bid ek dat elkeen 'n soete nagrus sal hê. Mag elke boetie en sissa goeie rus inkry. Ek bid dat U U hand van kalmte oor hulle sal hou en dat hulle rustigheid sal ervaar in hulle harte en in hulle gedagtes, sodat selfs hulle drome rustig sal wees en dat hulle vrede sal hê in Jesus Christus naam. Vader, my gebed is vir elke aktiwiteit wat vanaand gaan plaasvind by kerke, wat aanlyn aangebied word en ook fisies. Ek bid, liewe Here, Bybelskole en kursusse wat aangebied word. Liewe Here, ek bid dat elke persoon wat hierdie aanbiedings gaan laat plaasvind, dat hulle dit op so 'n vlak sal aanbied, dat elke een wat dit bywoon sal kan verstaan, hulle kennis opbou en iets uit vanaand sal leer, in Jesus naam. Vader, ek bid vir selgroepe, vir Bybelgroepe en vir gebedsgroepe wat bymekaar kom. Raak asseblief elke byeenkoms aan. Mag die boodskap wat gebring word oopgebreek word deur die Heilige Gees en op so 'n manier gebring word dat elkeen dit kan verstaan. Dankie vir elke leier wat hulle hande opgesteek het en gesê het, ek wil 'n groep lei. Dankie, Here. Mag hulle geseën word met krag om hierdie groepe te lei volgens die wil van Jesus Christus. Vader, ek bid vir U teenwoordigheid by elke byeenkoms vanaand. Asseblief, Here. Vader, ek vra, sal U ons asseblief beskerm deur hierdie nag en vir elkeen veilig hou waar hulle self bevind deur hierdie onbekende nag. In die lieflike naam van Jesus is dit my gebed. Dankie, Here. Amen en amen. My boetie en sissa, julle moet 'n wonderlike aand hê. Kyk asseblief mooi na julleself en natuurlik as dit die Here se wil is, bid ek môreoggend weer vir julle. Tot dan. Mooi bly almal. Totsiens.